Dag sê, het is vir my lekker om met jou te praat vandag. En so die week aan sy einde gekom. Ek wil 'n bietjie met jou praat oor vertroue. En ek wil die vraag vra, wie vertrou ek en jy? Jy weet, Woensdag hierdie week was mos nou die, soos ons sê, die mini-budget wat die minister van finansies Tito Mboweni gemaak het. Oog, en daar's baie goed daarin wat jy luister, dan vraai weer vir jouself af, maar regtig, moet daar weer 'n reddingsboei uitgegooi word na SAL, Suid-Afrikaanse Lugdiens, van 10,5 miljard rand. Dis baie geld. En dis eintlik 'n perd wat dood is, as ons nou maar eerlik moet wees met mekaar. En jy sal vir my sê, Ben, maar hoekom praat jy oor hierdie goed? Weet wat? As kinders van die Here, is ons deel van hierdie wêreld. Ons is deel van hierdie goed. Ons hoor dit daagliks op die nuus, op elektroniese koerant, sosiale media's. Jy sien hierdie goed, jy hoor hierdie goed. En jy vra maar net 'n paar vrae vir jouself. Waar na toe gaan hierdie goed? Kyk het hoe gaan dit in ons land. Oog, kyk hoe gaan dit in die wêreld. En ek wil vir jou twee goedjies lees. Een uit Psalm 2 en dan die middelste vers in die Bybel, Psalm 118 vers 8. Hoor wat sê Psalm 2 vers 1. Waarom is daar onrus onder die volke? Vers 2 sê, die konings van die aarde is in opstand. Die leiers span saam teen die Here. En weet wat? Toe ek dit lees, dan dink ek, jy, dit maak vir my sin. Kyk het, hoe gaan dit in die wêreld heidaglik? Leiers, lande staan op teen ander lande, leiers staan op teen leiers. Die politieke arena wêreldwyd. Nou in Amerika voor die verkiesing, dis chaos. Hier by ons kan ek mos nie sê dit gaan goed nie. Want dan lieg ek mos. Ek lees vers 4, hy sê, hy wat in die hemel woon, lag hulle uit. Wie is hulle? Hierdie leiers van die wêreld. Die Here spot met hulle. Ek wil vir jou vandag sê, dink jy vir een oomblik, dit wat wêreldleiers heidaglik doen, leiers in ons eie land, korrupsie wat seef hier dit, dink jy dit van God die Vader omkant? Nee, glad nie. Dit vang hom nie omkant nie. Hy sê, ek is wat ek is. Maar, ek moet vir jou hierdie pragtige skrif lees. Psalm 118 vers 8, ek sê weer, dis die middelste vers in die Bybel. Hy sê, om by die Here te skuil, is beter as om op mense te vertrou. Vers 9 sê, om by die Here te skuil is beter as om op hoë mense te vertrou. My vertroue, my broer en sussie, my en jou vertroue is net in God die Vader. Hy is die ek is. Hy is die een wat voorsien. Hy is die een wat vir ons sal help. Wanneer ons dink dinge is nou donker om ons, dinge maak nie vir ons sin nie. Hy is die God wat ons sal deurdra deur hierdie goed. Ek en jy, Psalm 37 sê min of meer die volgende vers 2. Hy sê, vertrou op die Here, woon en werk rustig voort. Moenie fokus verloor nie. Ek wil vir jou sê, God is in beheer. Of jy dit wil weet of nie. Ek hoop jy het 'n lekker dag en 'n geseënde naweek. Die Here wil praat ek met jou maandag. En jy moet altyd onthou, jy is van baie kosbaar. Want hy is vir jou lief. Ons gesels.